Boland. En hulle wat nou op die veld gelei word deur hulle heelagter Giano van Bo. Kane Moody, bekende Springbok daar, het hulle geleder uit. En dan Matthew Prince, hy lei dan die Kwaggas op die veld. Maar nou manne wat kan afskop. Dit is Tyler Marie wat hom lekker hoog afskop, nou ingewag hier deur die manne van Boland. Ja, onmiddellik goed daar gedoen deur Chad Myntjies. Vroeg geroep. Dan word dit uitgestuur deur Raiman Berg. Groot duikslag daar sommer vroeg in die wedstryd. Dan nou iets wat ons in skole rugby ook sal sien, is hierdie bokskick. Goeie hangskop wat daar gegee word. Fagan Hendricks, hy is onder daai bal. En hy onmiddellik is 'n moeilike man om grond toe te bring. Goed gedoen deur Fagan Hendricks, een van die manne wat ons gesê het dat sy moet dophou. Tyler Marie wat ook skramskakel gespeel het laas jaar vir die eerste span, nou vir Matthew Prince, man wat die bal definitief sterk gaan dra en nie gaan ophou vanmiddag hier. Weer Hendricks, nou Marie gee hom agter die rug hier vir John Kuips. Kort aangegee hier vir Hanno. Dis Hanno wat nou deurhardloop. Hy gaan na die linkerkant se hoek toe. Steeds die Kwaggas, baie goeie drie gedruk in die linkerkant se hoek. Die Kwaggas is aan die brand. Ons kyk of hy hom kan deur die mikke jaag. Gee hom so 'n bietjie van 'n chip, maar hy stoot hom so voor die gesig van die paal. Manne van die Kwaggas, hulle het al hierdie prentjie gesien. Dan gaan hy nou agterlyn toe. Skerp beweging en nou een van die vleuels van Boland Landbou, Styn Lamprecht, daai lang man. Voordeel daar aan die kant van Boland Landbou. Nou weer terug, hierdie gevaarlike agterspelers. Dan sit hy hom so op die voet se rood. Goed gedoen deur Schoeman wat die bal daar inwag. Skeidsregter sê nee manne, julle is almal onkant. Hy tref hom goed, geen probleme daar nie. Lyn staan lyk nou soos 'n 4+1 hierso. Opgegaan deur Franco Pinaar, ingewaag Wian Baard. Vinnig sy hande op daai bal kry, rolmaal beweging so bietjie los, steeds Wian Baard met die bal in sy hand. Hy is 'n moeilike man om te keer naby aan die doellyn. Kwaggas nou, Logan Jacobs, hy pik hom op. Nou weer Matthew Prince, gee so kort aangee uit hier na Samuel Augustyn. Hendricks in die hande van John Kuips, kort aangee agter die rug, bal steeds beskikbaar. Nou hier by die onderkaptein, dis Gerrit Jansen van Rensburg. Steeds bal, Pinaar, vorentoe gaan. Hendricks, hy soek vinnig 'n bal, daar duik 'n man oor, dis Matthew Prince. Hy pik hom op daar in daai losgemaal onder sy skramskakel se hande. Sy bynaam is Boulo. Hy pik hom so voor die skramskakel op normaalweg. Kwaggas goed gedoen om daar die bal naby aan die voorspelers te hou. En dan Prins, hy sien die geleentheid, sien daar's niemand reg agter die loskram nie. Hy pak die voorspelers wat daar reg staan. Dan sien hy die spasie aan die agterkant en so à la Joost van der Westhuizen jag hy hom oor. Aliano Bekes, die driedrukker, gee hom vir Hendricks. Nou sit Darnell Delport, hulle sal hom moet keer as hy gaan hardloop. Delport wat hom nou uitgee, hierso vir Schoeman. Dis Schoeman met die bal in die hand. Steeds Schoeman wat vorentoe hardloop. Hy het die 14 dry aan, maar wel op die linkervleuel. Nou Hendricks, Samuel Augustyn wat sterk vorentoe hardloop. Weer Hendricks, hy gaan een van sy grootste voorspelers soek, lyk soos Matthew Prince. Op sy hakke, bal steeds beskikbaar as hulle kan teruggaan, klein kantjie toe. Nou, dis Tyler Marie. So bal wat eintlik vir niemand gepaas is daar nie. Dan sal baie beweging in daai lyn staan. Dis Hania Bekes wat nou weer hardloop. Hy het reeds die eerste drie gedruk. Wian Baard kort op sy hakke. Hendricks nou, Keaton Olivier. Hy gaan homself dra, Chunks. Hy is ook 'n begaafde stelskopper. Boland wat nou afneem, steeds die bal by Boland Landbou. Nou net handjies, Immelman, hy dra sterk. Gevaarlike baldraer, dan weer na Berg. Hy kry daai hakker, Leroux. Nou staan hulle tou, 'n man wat op 'n kort lyn daar deurbars is, John Versagie, en hy gaan nou oor die doellyn vlieg. Pragtige kortlyn daar deur John Versagie. Om te sê, wat maak julle daar? En daai man kom op die lyn, bars daar tussen die twee kwaggas deur. Een man oor om te klop en soos 'n waffer se vleuel duik hy daar oor die doellyn. Dis die respek wat ons aan die skopper gee, Meyer. Daai skop is ook goed. Ook bekend as Chunks, nou Matthew Prince, so die bal kan skuif, dalk 'n bietjie diep, maar mooi reguit gemaak deur John Kuips. Dis Aliano Bekes in die hande van Wian Baard. Dis Wian Baard nou. Ah, aan die oorkant van die veld, nou so 3 meter van die doellyn af. Hendricks gee hom nou vir Logan Jacobs. Hy wil dit redruk hier op die Tommy Smook Stadion. Daai man is verseker van sy voete af. Matthew Prince net kort van die doellyn. Skeidsregter het sy fluitjie blaas. Goed opgegaan deur Pienaar, gee hom uit hier vir Logan Jacobs. Hulle skuif die kontakpunt in hierdie losmalbeweging. Dis Bradley Style uitduik oor die doellyn. Gooi 'n 3 gedruk deur Bradley Style van Hoërskool Outeniqua. As ons weer kyk hier na die kyk weer. Bal wat aangegee word vir Logan Jacobs. Nuwe rolmalbeweging wat half gestik word. Bradley Style, hy ruk hom half van bo af uit en druk so skelm 3 hier op die Tommy Smook Stadion. Niks fout gewees met daai spel deur die skeidsregter om kan aangaan nie. Daar was nêrens 'n aanslaan of enigietsie. Philip, strafskop op strafskop, so spel kan aangaan. Ek weet nie waaroor die manne toe nou ongelukkig raak agter die paal nie. Ja nee, en ons weet dit tog. Lekker diep afgeskop. Dis Pienaar, maar Bekes wat hom inwag gaan agter hom. Amper omgekeerde bal besit, maar goed skoongemaak hier deur die voorspelers van Hoërskool Outeniqua. Samuel Augustyn, daar maar net so oor 'n man val. Hendricks wat sê, nee, kom maak hierdie trein bietjie langer. Gaan hom hier op sy linkervoet sit. Goeie skop deur Feigen Hendricks. Ingewag weer deur daai man Meyer. Hy word in sy spore gestuit daar deur die Kwaggas. En dan 'n man wat nie wegrol nie. Hendricks nou, Samuel Augustyn. Daai is beter, Samuel Augustyn. Hy hardloop lekker sterk vorentoe. Nou Hendricks, Tyler Maria sit hom hier op die voet. Ek weet nie lekker wat was die plan met die skoppie gewees nie, maar nou is die moeilikheid. Skeidsregter wat beslis, hier is manne onkant. Maria, man wat al baie balle deur die pale gejaag het, lyk na 'n goeie skop. Die manne van Boland Landbou. Myntjies, hy het opgerank. Nou sal hulle daai dryfmaalbeweging wil pak. Goeie momentum vorentoe. Leroux, hy het die bal hier aan die agterkant van die dryfmaal. Steeds dryf hulle vorentoe. Hy sien nou die lyn. Goed gedoen daar deur Boland Landbou. Baie goeie drie deur Boland Landbou. Ons het nou net gesê, daai bal wat hulle weggooi, skeidsregter gee hulle nog 10 meter nader. Maak dit makliker vir die Tref hom goed. Het Boland Landbou die wedstryd gewen met 'n telling van 15-13. Vandag weer tellings naby mekaar, wild weggegooi. Gerrit Jansen van Rensburg gooi hom ook hier agter die rug. Nou van Delport, hy kry hom reg voor die man. Goed gedoen deur John Capes. Arm wat uitgesteek word hier deur die skeidsregter. Nou Tyler Marie. Daar hardloop Samuel Augustyn nou vir 'n slag oor 'n man. Dit lyk beter van sy kant af. Agter die rug, Tyler Marie, nou Gerrit Jansen van Rensburg. Hy het 'n bekortlyn. Dis Gerrit Jansen van Rensburg. Hy trek sy ore plat. Gerrit Jansen van Rensburg aan die linkerkantste hoek. Uitstekende stukkie spel deur die jong man. Baie goeie stukkie rugby. Baie goeie skop deur Tyler Marie. Lyk of die dogters van La Rochelle nou in die busse gaan begin klim, maar dis Boland Landbou, baie goeie agterbal wat hulle gekry daar aan die lyn staan. Steeds beer hulle voordeel vir Boland Landbou. Berg daar vir Immelman. Sy senter maar, hy het gekom vir die kort bal. En dan Berg wat self gaan, een man om te klop. Amper deur daar. En dan nou vinnige bal besit. Kwaggas wat nou sal moet keer. En nou Boland. Daai man Leroux, hy beer vorentoe. Nou sal hy hom tussen die voorspelers hou. De Beer. Dan so 'n swivelbewegingkie. Hier op die dek is vir julle elkeen 'n hotdog en 'n koeldrankie. Julle moet julle self kom help. Die leerders van Boland en La Rochelle kom kry vir julle 'n hotdog hier op die dek. Dankie. Dan lyk dit asof Boland daar oorgegaan het. Lyk weer of hulle dalk kort gaan speel hier vir die binnesenter. Immelman, dit is so. Het al die gesien 'n paar keer. Baie goeie stukkie spel deur Boland Landbou. In die junior fase, Virgil Pokpas en sy manne, hulle het dit gekeer. Hulle het Boland Landbou pak slaag gegee, maar goeie stukkie spel, agterlynspel. En hy werk nog steeds. Meyer, belangrike 2 punte. Hy bring hulle weer terug in die spel in. Gas wat nou saam moet saamtrek hierso. Dis Tyler Marie. Hy skop lekker hoog af hierso. Myntjies, Visser. Nie een van hulle wat die bal bymekaar kry nie. Lyk soos Botha van die Kwaggas. Hendricks wat nou die bal het, gee hom hier vir sy kaptein. Dis Matthew Prins. Hy gaan nou sterk hardloop. Steeds Prins met die bal in sy hand nou. Hendricks, Tyler Marie agter die rug, definitief nou verby vir Jade Lottering. Dis John Capes, hy maak mooi reguit. Aldo Gous gaan weer die bal onder die arm sit. Nou aan die oorkant van die veld, Hendricks, Tyler Marie, nou by Pienaar, hy steek so 'n bietjie vas, maar hy klop die eerste man. Goed gedoen. Nou Hendricks weer hierso by sy kaptein Matthew Prins, daai man ken net een pad en dis vorentoe. Nou Logan Jacobs opgepik kort op sy hakke. Voorspelers AJ Botha wat hom hier in die hande gee van Bradley Styl. Goeie bal besit nou vir Hoërskool Outeniqua. Tyler Marie wat die eerste keer goed vorentoe gaan. Dis Gerrit Jansen van Rensburg. Hy druk sy tweede 3. Dan is die manne aan die buitekant in die moeilikheid. Ja nee, definitief goed opgesom hier. Hy kan nie daai man los nie en hy skiet hom net so vir sy onderkaptein. Die hoeveelheid tyd wat daar nog in hierdie wedstryd oor is. Pragtig bring Marie daai bal terug. By die Malo Sewes op Kraddock self 'n mooie 3 wat gedruk daar, maar nou bal wat amper aangeslaan is hier deur Berg. Boland Landbou, tyd wat nou verstreke is. Ja, die bal wat so half by die bek van die skram. Moeilik is daar nie agste manne is nie. Dalk iets waarna wêreldrugby kan kyk weer op skole vlak. In vorm van daai skram as hulle net 7 is en dan man wat goed daar deurbars. Goed gedoen om aansluiting te vind. Boland is nog lank nie klaar met hierdie wedstryd nie. Dan Berg. Hierdie manne van die Parel, hulle het goed gedoen vandag. Lyk soos De Beer. Van Bo. Oh, hy vat so 2 keer na die bal. Dis ongelukkig die einde van die wedstryd. Hoërskool Outeniqua met 34 punte en Boland Landbou 24 punte.